Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na wetenskaplike notasie, maal en deel. Dit hoort in graad 9 en ouer. 'n Reël wat jy baie in wiskunde gaan leer is dat by maal en deel is daar lekker kort paadjies in wiskunde en plus en minus is daar bietjie langer paaie. Maar hierso het ons nou 'n wetenskaplike notasie, maalsom. Ons moet 5 maal 10 tot die mag 7 maal 3 maal 10 tot die mag minus 4. Maar omdat dit vermenigvuldig is, kan ons eers die 5 en die 3 met mekaar vermenigvuldig en dan daai een met daai een. So ek het net eers vir ons so gaan oorskryf, dan kan ons daai tweetjies uitmaal en dan daai tweetjies met die eksponentwette toepas. Die 3 maal 5 is 15 en dan skryf ons maal 10 en omdat ons vermenigvuldig en die basis is dieselfde, plus ons die eksponente in die lig. Dan kry ons 15 maal 10 tot die mag 3. Maar omdat ons die antwoord in wetenskaplike notasie moet skryf, mag hierdie nie twee getalle het voor die komma nie. So al wat ek doen, ek sit die komma daar en ek sit die ekstra 10 hierby. Hierdie is eintlik 15000. Maar indien ek 1,5 maal 10 tot die mag 4 skryf, sal dit dieselfde antwoord gee as wat hier staan of hier staan. So dis die finale antwoord van hierdie maalsom. Ek het hier net 'n regmerkie bygesit dat jy kan sien, jy kan by die sakrekenaar gaan indruk as jy sien jy kry hierdie antwoord, maar in die eksamen kan vir jou sê doen hierdie sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat ons gedoen het. Hier het ons nog 'n wetenskaplike notasie maalsom. Omdat dit volmaal is, kan ek hulle gaan oorskryf in 'n ander volgorde. Eers die 7 maal 7 wat gelyksoortig is soort van, en dan die basis 10 goed bymekaar. Nou kan ek die 7 maal 7, gee vir ons 49, skryf die basis een keer neer en plus die eksponente in die lig. Dan kry ons 49 maal 10 tot die mag 3. Nou wil ons die antwoord in wetenskaplike notasie hê, so ons soek 'n komma en net hier agter die 4. So wat hier staan is eintlik 49.000. Nou wil ons die komma hier skryf. Dan is ons finale antwoord 4,9 maal 10 tot die mag 4 is die antwoord van daai maalsom. Stop asseblief die video en kyk of jy sien wat gebeur het. Kom ons kyk na twee wetenskaplike notasie deelsomme. Hulle gee vir ons hierdie hakie gedeel deur hierdie hakie. In die hoërskool skryf ons oor die algemeen altyd 'n deelsom so iets bo op iets anders. So daai ou bo en daai ou onderin. Nou is dit 'n gewone eksponentesom. Omdat hierdie eksponente negatief is, gaan ek hierdie een boontoe vat en hierdie een ondertoe bring om hulle positief te maak en die twee net daar los. Wat dan so sal lyk. Nou het ek net hierdie stap hier gaan oorskryf, dat ek jou kan wys hoe kanselleer ons. Ons kan sê 10 tot die mag 3 kan ek hier kanselleer by 1 oor. Dan trek ek hier ook 10 tot die mag 3 uit, dan kry ek hier so 10 tot die mag 6. Dat is my finale antwoord, 6 bo die lyn en onder die lyn het ek 10 tot die mag 6. En dit kan dan in wetenskaplike notasie geskryf word as 6 maal 10 tot die mag minus 6. Dit is die finale antwoord van daai deelsom. Daar is ander maniere ook hoe jy dit kon uitgewerk het, maar jy sal by dieselfde antwoord uitkom. Kom ons doen nog een wetenskaplike notasie deelsom. Hulle vra vir ons om hierdie hakie te deel deur hierdie hakie. Hier skryf ons hulle bo op mekaar, hierdie een bo op hierdie een. Dan hou ons die 1 bo en die 2 onder, maar ons maak hierdie negatiewe eksponente positief deur daai ou boontoe te vat en daai ou ondertoe te vat. Nou kan ons hierdie verder kanselleer. Weer kan ons kanselleer, hier 10 tot die mag 3 kan ons hier 'n 1 skryf en hierso gaan oorbly weer 10 tot die mag 6 toevallig. Dan bly daai half hier oor en dan maal 1 op 10 tot die mag 6. Dan kan ons dit so gaan skryf, 'n half is ons 0,5 maal en dan 10 tot die mag minus 6 vir hierdie een. Nou as ons die antwoord in wetenskaplike notasie wil skryf, dan weet ons eers wat hier staan is eintlik wat hier staan, maar ons soek nou die komma net agter die eerste nie 0 getal, so 5,0 maal 10 tot die mag minus 7 is ons finale antwoord van hierdie som geantwoord in wetenskaplike notasie. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat gebeur het. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enige skoolwiskunde probleem is waaraan jy vasloop, wat jy nie kan doen nie, kan jy die probleem vir ons met 'n duidelike WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons dit vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.